Geliefde broers en susters, en baie hartlik welkom in ons erediens vanoggend. Ook aan besoekers wat vandag hier by ons is, baie welkom aan elkeen van u, so ook almal wat vandag via sosiale media inskakel by ons erediens op hierdie besondere Pinksteroggend, Pinkstersondag. Kom ons as 'n geloofsgemeenskap saam om saam met die kerk van alle eeue dwars oor die wêreld die uitstorting van die Heilige Gees te vier. Ons dink terug daaraan dat God vir ons 'n groot gawe gegee het, deurdat hy sy Gees oor ons uitstort, wat ons elke dag bemoedig, elke dag vertroos, en elke dag lei, volgens die wil van die Here te lewe. Laat ons dan ook vandag as 'n gemeente en as 'n gemeenskap opreg dankbaar wees vir daardie groot guns wat die Here aan ons bewys. Kom ons raak vanoggend net vir 'n oomblik stil, bring onsself in gereedheid om vandag te luister na wat die Gees vir ons as gemeente wil sê. Met hierdie woorde, wanneer hy sê, ek is vir julle 'n toevlug en 'n beskerming. Ek was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom hoef julle nie bang te wees nie. Al gee die aarde pad, al skuif die berge tot in die dieptes van die see, en al skuim en druis die waters van die see. Bly ek God, en bly ek deur my Gees by julle. Geliefde broers en susters, genade en vrede vir u, van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, en van die Heilige Gees. Amen.
Susters van daar af, die refrein. Okay. Ons begin by die refrein en Wat dan ons by speel. Die woord van God sê, my oortredinge ken ek, en van my sonde bly ek altyd bewus. Dit kan ons alleen ontdek, as ons met alle erns ons lewe meet aan God se wet. Kom ons doen dit deur te luister na die eise wat Jesus Christus in Lukas 10, vers 25 tot 27 aan ons stel. Daar was 'n wetgeleerde wat aan Jesus 'n strikvraag wou stel. Hy staan toe op en vra: Meneer, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Jesus sê vir hom: Wat staan in die wet van Moses geskrywe? Wat lees jy daar? Hy antwoord: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met al jou krag, en met jou hele verstand, en jou naaste soos jouself. Voor hierdie eise staan ons almal skuldig. Kom ons bely saam met die psalmdigter ons skuld voor God. Teen U alleen het ons gesondig. Ons het gedoen wat verkeerd is in U oë. Ons was al skuldig toe ons gebore is. Aan almal wat hulle sondes voor God bely, gee God opnuut sy genade. In 1 Johannes 2 vers 1 tot 2 lees ons: As een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Hy is die versoening vir ons sondes, en nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Almal wat met God versoen is, bely hulle geloof in die drie-enige God. Kom gemeente, ons bely nou staande ons geloof, saam met die kerk van alle eeue.
glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Heer, Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom, met heerlikheid om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê, en in die Heilige Gees, die Here en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid, en verheerlik moet word, wat gespreek het, deur die heilige profete. Ons glo een heilige, algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Gemeente, kom ons dank ook nou God vir die verlossing wat hy ons gee in Christus. Ons sing vervolgens Vonklied 130, strofes 1, 2, 5 en 6. Ek hou aan die voor, strofe 6. Dankie dat u my lief het, Jesus. Dankie dat ek aan u behoort. Dankie dat ek kan vashou aan die waarheid van u woord. Ons sing nou Vonklied 130, strofes 1, 2, 5 en 6 as danklied aan die Here. Broers en susters in ons Here Jesus Christus, u weet dat ons by minstens 2 verskillende geleenthede die name afgekondig het van die broer en suster wat as die diaken van die gemeente verkies is, ten einde te verneem of iemand 'n beswaar het teen hulle bevestiging in die ampt. En aangesien niemand iets wettigs teen hulle ingebring het nie, gaan ons nou in die naam van die Here daartoe oor, om
om hulle in die ampt te bevestig. Vir hierdie doel moet u broer en suster wat bevestig gaan word, en ook almal wat hier teenwoordig is, eers uit die woord van God 'n kort uiteensetting aanhoor van die instelling van die ampt van die diaken en wat hierdie amptswerk behels. Die ampt van die diaken het nie sy oorsprong by die mens gehad nie, maar by God. Dit is immers 'n barmhartigheidsgevoel by die mens wat die grondslag daarvan vorm. Maar dit is God se barmhartigheid, soos geopenbaar in Jesus Christus, wat die weerslag daarvan is. Omdat God eerste deur Jesus Christus aan ons barmhartigheid bewys het, word ons ook geroep om barmhartigheid te bewys. Die barmhartigheid van God deur Jesus Christus bestaan primêr uit die verlossing van die mens uit sy grootste nood en ellende, naamlik die sonde en die dood. Die roeping van die kerk met betrekking tot sy barmhartigheidsdiens is daarom in die eerste plek dat hy Christus sal verkondig, deur wie die mens aanleemlik barmhartigheid kan ontvang. Met die oog op hierdie dienswerk het God in die besonder bepaal dat dienaars van die woord en ouderlinge moet wees. God se verlossing uit sonde en dood omvat egter ook die belofte van dit wat is en God se wil is deur sy kerk, en ook aan die mens op aarde openbaar, deur hulle te roep tot dienswerk in sy kerk. God roep nie alleen hierdie dienaars nie, maar skenk ook deur die Heilige Gees aan hulle die bekwaamheid om hierdie dienswerk te verrig. In die vroeë kerk het die apostel self die versorging van die armes behartig. Maar toe daar ontevredenheid ontstaan het omdat die weduwees van die Grieksprekendes afgeskeep is daar op aandrang van die apostels persone gekies wat spesifiek die armes moes versorg, sodat die apostels al hulle aandag aan gebed en aan die bediening van die woord van God kon bly gee. Hierdie instelling is van daardie tyd af in die kerk gehandhaaf, soos blyk uit Romeine 12 vers 8, waar die skrif van hierdie diens sê, as ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. En waar op 'n ander plek in 1 Korintiërs 12 vers 28 van die helpers gepraat word bedoel diegene wat in die gemeente gestel is om die armes en ander hulpbehoewendes in hulle by te staan. Uit hierdie tekste is dit duidelik wat die ampt van die diakens alles behels. Ten eerste moet hulle met getrouheid die medegelowiges, maar ook alle mense in nood versorg. Armes, siekes, die bejaardes, bedroefdes, die weduwees, die weeskinders, ja, elke mens in nood en ellende. Aangesien ons alleen in Jesus Christus ware troos en verlossing kan vind, moet die vertroosting en bemoediging uit die woord van God steeds sentraal in hulle dienswerk staan. Hierdie dienswerk moet ook altyd 'n noue samewerking met die ander ampte gedoen word. Ten tweede, moet die diakens getrou en ywerig die offergawes wat vir die hulpbehoewendes en vir die instandhouding van die kerk en die woordverkondiging gegee word, insamel en bewaar. Hulle moet ook saam met die ander amptdraers die lidmate so toerus dat hulle uit dankbaarheid hulle gawes mildelik sal gee. Ten derde moet hulle, soos die naam diaken aandui, en soos dit in die vroegste kerk of in die vroegste tye in die kerk gedoen is, by die tafel van die Here diens doen. Hierdie diens kan alleen uit dankbare gehoorsaamheid teenoor die Here van die kerk gedoen word. Dit vereis onder alle omstandighede van die diaken gereelde bywoning van eredienste, getroue huisgodsdiens en 'n lewe in toewyding aan God. Geliefde broers en susters, omdat ons egter nie uit ons eie in staat is tot hierdie dienswerk nie, maar omdat ons die krag en die leiding van die Here deur sy Gees nodig het, laat ons onsself voor God verootmoedig en met ware geloof bid dat hy ons in sy groot genade aan dit alles sal deel kry. Dat hy ons in sy groot genade sal gebruik om dienaars van hom in sy kerk te wees. Kom ons bid saam. Ons almagtige en liefdevolle God, Hemelse Vader, Here, hier op Pinksteroggend kom ons by mekaar as gelowiges. Ons roep in herinnering op hoe U vir ons U Gees gegee het. Daardie onuitspreeklike groot gawe, U Gees
wat ons elke dag bystaan. Die Gees wat vir ons daardie stem is, wat vir ons die rigting aanwys deur hierdie lewe, deur hierdie wêreld wat so maklik deur mekaar en chaoties kan wees. Here, U gee vir ons U Gees. U Gees wat ons vertroos in hartseer tye. U Gees wat ons bemoedig wanneer ons moedeloos raak as gevolg van gebeure en omstandighede in die lewe. U gee vir ons U Gees. Daardie troostergees wat die lewenspad elke dag saam met ons stap. Wat ons elke dag opnuut weer herinner dat U is die alleen lewende God. U is die God wat nog altyd daar was, wat vir altyd daar sal wees. En Here, al is U almagtige God en so ver bo ons verhewe, maak U tog bemoeienis met elkeen van ons. Ken U elkeen van ons op die naam. Stort U liefde modderlik elke dag vir ons uit. En U gee vir ons U Gees as 'n gawe, om juist daardie liefde te kan sien in ons alledaagse lewe. Dankie Here vir daardie groot liefde wat U ook aan ons bewys het deur die gawe van die Gees. Maar Here, so sien ons opnuut ook weer vandag dat U stap steeds 'n pad saam met mense. U stap steeds 'n pad saam met U kerk, hierdie tye en omstandighede waarin ons elke dag leef. Want Here, hier het ons vandag weer die voorreg om opnuut te sien hoe U nuwe mense, gewone mense gebruik om in U diens te staan. Hoe U mense roep om onder die toesig en die leiding van die almagtige God se Gees te werk. Here, ons gebed is vandag besonder vir Tannie Boutjie van Marmer. Hulle wat vandag bevestig word as nuwe kerkraadslede. Stort U seën en U Gees ryklik oor hulle uit. Laat U Gees hulle daagliks lei in hulle amptswerk. Laat U Gees vir hulle daardie gemoedsrus gee, daardie kalmte van gees, om namens U te gaan optree in die wêreld daar buite. Skep in hulle daardie blymoedige hart, die genade wat ook vir hulle so groot is. Dan kom bid ons ook vandag, Here, vir ons kerkraad. Ons gebed is, Here, dat U kerkraad ook gelei sal word deur U Gees elke dag. Ons bid vir ons gemeente. Here, stort op hierdie Pinksterdag en ook elke dag hierna die Gees ryklik oor ons uit, om waarlik kerk te wees in 'n wêreld wat honger en dors is, na U woord, na U liefde, na U verlossing en na U genade. Seën vandag hierdie geleentheid vir almal van ons. En dit kom bid ons in Christus Jesus se naam alleen. Amen. Geliefde broers en susters, ek vra nou dat Boutjie Kreer haar kom bring, asseblief hier voor die ons gesom. Sodat elke geliefde broer en suster kan hoor dat U bereid is om hierdie dienswerk te aanvaar, moet U nou op die volgende vrae antwoord. Ten eerste is U daarvan oortuig dat U wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self geroep is om hierdie dienswerk te verrig. Ten tweede glo U dat die Ou en die Nuwe Testament die enigste woord van God is en so ook die volkome leer van redding is en verwerp U alle leringe wat daarmee in stryd is. Ten derde, beloof U om die ampt, soos dit aan U voorgehou is, getrou in ooreenstemming met hierdie leer te vervul. Beloof U ook om die Christelike lewe te lei en U aan die kerklike vermaanings en tug te onderwerp, sou U miskien misdra, leer afwyk of die amptswerk nie getrou vervul nie. Wat is hier op die antwoord? Arno? Boutjie? Geliefde broers en susters, mag die Here God van alles en alles rondom ons sy genade aan julle gee. Mag hy julle genadig wees in
hierdie dienswerk, sodat julle dit getrou kan vervul. Mag God deur sy Gees dan ook vir julle daardie vrugbaarheid skenk aan die amptswerk wat julle in sy kerk verrig. Amen. Onthou altyd dat die skrif sê, en hy sal hulle antwoord. Dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringstes nie gedoen het nie, het julle dit aan my ook nie gedoen nie. En ook die wat as die jaken goed gedien het, verwerf vir hulle self 'n eervolle plek in die gemeente en groot vrymoedigheid in die geloof in Jesus Christus. En die gemeente moet hierdie skrifwoord onthou. Elke Sondag moet elkeen van julle na sy vermoë tuis iets op sy sit en dit opspaar. En toets my hierin, sê die Here, die Almagtige. Toets my of ek nie die vensters van die hemel vir julle sal oopmaak en vir julle reën sal uitgiet, meer as wat julle kan gebruik nie. Geliefde broers en susters, ek gaan nou af om vir ons twee liewe diakens elkeen 'n handdruk te gee, sodra ek weer terug is op die kansel, sing ons hulle dan as 'n seënbede toe, lied 269 met die eerste vers. Susters, ons lees vandag saam met die woord van die Here uit die Ou Testament. Ons gaan daar uit die eerste Koningsboek lees. Dit klink dalk vir die vreemd om op Pinkster Sondag nou uit die Ou Testament uit te lees, maar jy sal later hoor dat dit dalk nie so vreemd is nie. Dit is uit 1 Konings en ons gaan daar uit hoofstuk 3 uitlees van vers 16 af tot by vers 28. Skrif lees in 1 Konings 3 van vers 16 af. Op 'n keer het 2 prostituie met 'n saak na die koning toe gekom. "Die majesteit," sê die een vrou, "ek en hierdie vrou woon in dieselfde huis. En sy was by toe ek 'n kind in die wêreld gebring het. 3 dae daarna het sy ook 'n kind gekry. Ons was saam in die huis en daar was niemand anders nie. Net ons twee was daar. Eendag is hierdie vrou se seentjie dood. Sy het hom doodgeleen. Sy staan toe in die middel van die nag op en vat my seentjie langs my weg terwyl ek slaap en lê hom by haar neer en haar seentjie wat dood is, lê sy by my neer. Toe ek die môre opstaan om die kind te laat drink, toe is hy dood. Maar toe ek hom later in die môre goed bekyk, is dit nie my baba nie. Toe sê die ander vrou, nee, die een wat lewe is myne, dis jou seentjie wat dood is. Die eerste vrou sê, dis jou seentjie wat dood is, die een wat lewe is myne. So het hulle voor die koning gestaan, stryd. Die koning redeneer toe by homself, die een sê, die seentjie wat lewe is myne, joune is dood. Die ander sê, nee, jou seentjie is dood, die een wat lewe is myne. Toe beveel die koning, bring verby 'n swaard. Hulle het die swaard gebring, en die koning het gesê, sny die kind wat lewe in 2 stukke en gee vir elkeen van hulle 'n helfte. Maar die ma van die kind wat lewe, begin toe by die koning smeek,
want haar hart het in mekaar gekrimp oor die lot van haar baba, en sy sê, asseblief die majesteit, gee die seentjie wat lewe vir haar, moet hom tog net nie doodmaak nie. Maar die ander vrou sê, as ek hom nie kry nie, kry jy ook nie, sny hom weer. Toe sê die koning, moenie die kind doodmaak nie, maar gee hom vir die 1 dag, sy is die ma. Die hele Israel het gehoor van die uitspraak van wat die koning gelewer het, en hulle het hoë agting vir die koning gekry, want dit het vir hulle duidelik geword, dat hy van God self wysheid ontvang het, om regsake uit te wys. Ons lees dit tot sover, geliefde broers en susters, die Here Jesus Christus self sê, dat dit verseker ek julle, wie luister na wat ek sê, en in hom glo wat hy gestuur het, die ewige lewe. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons het vandag 'n verhaal saam gelees van Salomo se wysheid. 'n Verhaal wat gaan oor 'n regspraak wat koning Salomo moes gelewer het tussen 2 prostituie. En geliefde broers en susters, hierdie spesifieke verhaal wat ons vandag saam gelees het, speel eintlik 'n geweldige belangrike rol in hierdie gedeelte van die koningsboeke. Kom ek verduidelik hoekom dit so 'n belangrike rol speel. Salomo is sopas aangewys as die nuwe koning van Israel. En dan lees ons as nuwe koning gaan Salomo na Gibeon toe. Dit lees daar in 1 Konings 3 van vers 2 tot by vers 15 en hy bring 'n offer vir die Here. En daardie nag in 'n droom verskyn die Here aan hom en vra vir Salomo, "Wat wil jy hê moet ek vir jou gee?" En nou kan Salomo enigiets kies. Hy kan geld en rykdom kies, hy kan aansien en status kies, hy kan die vergroting van sy koninkryk kies. Hy het 'n wye keuse van dinge wat hy as koning nou van die Here af kan kies. Maar Salomo maak die keuse en vra vir die Here vir wysheid om oor sy volk te regeer. En God is so beïndruk met Salomo se keuse dat hy besluit hy sal hom in elk geval groot rykdom en baie aansien ook gee. Nie net die wysheid wat hy vra. En nou vertel die kronistes, die skrywer van die koningsboeke, hierdie verhaal in 1 Konings 3 van vers 16. Hierdie verhaaltjie dien dan eintlik as 'n bevestiging van hierdie wysheid wat die Here vir Salomo gegee het. Ons lees dit ook hier in vers 28 dat die hele Israel het gehoor van die uitspraak wat die koning gelewer het. En hulle het hoë agting vir die koning gekry, want dit het vir hulle duidelik geword dat hy van God self af wysheid ontvang het om regsake uit te wys.
Geliefde broers en susters, hierdie verhaal wat ons saam gelees het, is nie so unieke verhaal soos wat ons dink. Inteendeel, navorsing het gewys dat daar 22 variante op hierdie verhaal is in ander kulture en in ander godsdienste. So by die kronikus het heel waarskynlik hierdie verhaal gewys, die verhaal wat hy skryf in Konings. Hierdie ander variante sluit byvoorbeeld 'n variant in Indië, veral onder die boeddhisme. Daar word vertel van 'n Yakshini. Nou 'n Yakshini is nou maar hulle benaming vir 'n mitiese vroulike wese. En dan vertel die verhaal van 'n Yakshini wat 'n ma se kind gesteel het. En die Yakshini vat hierdie kind vir homself, sê dit is nou my kind. En dan gaan hierdie moeder van die kind na Boeddha. Boeddha nou in een van sy vorige inkarnasie vorms, daar is hy spesifiek 'n Sali gewees. Sali is ook 'n wyse man of 'n regter in daardie tyd gewees. Sy gaan na Boeddha toe en sy vertel vir Boeddha dat hierdie vrou haar kind gesteel het. En sy wil graag haar kind terug hê. Maar die Yakshini hou vol hierdie haar kind is. Maar hy soortgelyk aan die verhaal wat ons nou net saam gelees het. En dan gaan Boeddha en hy trek 'n streep op die grond. En dan sê hy elke ma moet 'n punt vashou. En dan moet hulle die kind trek. En wie ook al die tou trek wen en die kind oor die lyn getrek het, is haar kind. Maar toe die ma van die kind die pyn sien wat hierdie toutrekkery met die kind veroorsaak, toe los hy, sodat die Yakshini die kind kan vat. En dan sê Boeddha, maak Boeddha die uitspraak om te sê, daai is eintlik die ma. Want die ma was bereid om die kind op te gee, om die pyn te stop. Baie dieselfde verhaal as wat ons sopas saam gelees het. Dit is net 'n ander karakter en 'n ander metode wat gebruik word. Maar die wysheid in die verhaal bly egter presies dieselfde. En so is dit in die ander 21 variante van die verhaal ook. Die wysheid wat hier uitgelig word, is nie om aan te dui wie die ma werklik is. Salomo sê ook nie daardie is die ma. Wat Salomo wel hier aandui, lees ons hier in vers 27. Moenie die kind doodmaak nie, maar gee hom vir die een dag. Sy is die ma. Hoe moet ons nou weet, wie is dit wat Salomo hierna verwys? Nie van ons was daar gewees nie. Was dit ooit werklik die ma van die kind vir wie hy die kind gegee het? Wat Salomo uitlig met hierdie verhaal, is eerder, wie is waardig om 'n moeder te wees? Wie is waardig om vir daardie kind 'n ma te kan wees? En dan wys hy, dis die een wat bereid is om daardie kind weg te gee, sodat hy nie doodgemaak word, sodat hy nie lyding sal beleef. Dis die een wat waardig is om 'n ma te wees. En in die 22 ander variante van hierdie verhaal is dit telkens veranderlike karakters en metodes. Maar die waardige word elke keer met wysheid uitgelig. Toe ons vanoggend die eerste keer hierdie verhaal gelees het, baie van die dalk gedink, dis nou 'n baie mooi storie. Dis baie slim van Salomo gewees om dit op hierdie manier te doen. Maar ek dink vanoggend en veral op Pinksteroggend, ons osself dalk afvra, wat is werklik die betekenis van hierdie verhaal? Wanneer ons hierdie verhaal lees, moet ons osself afvra, hoe speel hierdie verhaal 'n rol in ons lewens elke dag? En wanneer ons hierdie verhaal vanoggend lees en hierdie verhaal kyk deur die bril van die evangelie van Jesus Christus, dan kry hierdie verhaal vir ons ook nuwe betekenis. Stel hierdie selfde verhaal ook aan een na my van vandag nuwe uitdagende vrae. Daar's 'n goeie rede waarom hierdie verhaal in hierdie spesifieke vorm in ons Bybel opgeneem is. Heeltemal anders as wat dit in die Koran of die Tipitaka opgeneem is, wat nou die Boeddha Bybel is. Wanneer ons hierdie verhaal lees in hierdie vorm, dan probeer dit vir ons iets sê van God. Hierdie verhaal kry vir ons nuwe betekenis oor God in ons lewens. Ons lees hier van 2 prostituie wat voor die koning verskyn. Nou prostituie in daardie tyd was die laagste vorm van lewe op hierdie planeet. Hulle was heel aan die onderkant van die sosiale leer
wees. Nou regte mag hulle nie eers voor die koning verskyn nie. Maar die kronikus vertel hierdie verhaal. Hierdie twee prostituie verskyn wel voor die koning. En vir die volk wat dit hoor, besef onmiddellik dat hierdie nuwe koning wat ons nou gekry het, moet 'n geregverdige koning wees. Hy gaan 'n regverdige uitspraak lewer, ongeag jou sosiale status. Hy skep ook die indruk van koning Salomo, hierdie nuwe koning, wat 'n toeganklike koning is. Mense hoef nie van 'n spesifieke sosiale status te wees om voor hom te verskyn. Hierdie koning luister na almal. En wanneer ons dit hoor, dan besef ons maar ons ken 'n ander koning wat dieselfde is. Ons noem daardie koning God. God is altyd regverdig. God se regverdigheid word juis vir ons sigbaar deur sy seun Jesus Christus. Ons ken Jesus Christus as die regverdige koning, soos vir die skrywer van Hebreërs in hoofstuk 1 vers 8 en 9 die Here Jesus Christus aan ons voorstel. En hierdie koning, Jesus Christus, is nie net regverdig. Almal is altyd welkom by hom. Hy oordeel oor jou. Nie op grond van jou sosiale status, of die baie geld wat jy het, of die mooi huis waarin jy bly, of die duur voertuig wat jy ry. Hy sien jou as mens. En hy oordeel jou vir wie en wat jy is. Nie wat die wêreld dink. En in dieselfde verhaal lees ons van twee wonderwerkies. Twee gawetjies. Ons noem dit twee babietjies. Ons lees hier van twee ma's wat elkeen 'n baba seentjie gekry het. En hoekom noem ek dit 'n gawe? Want die digter van Psalm 127 sê in vers 3, seuns is geskenke van die Here, kinders word deur hom gegee. God gee vir hierdie twee vrouens, hierdie twee ma's, twee gawetjies, twee geskenkes, twee lewetjies. Maar die een ma, dat gaan haar lewetjie dood. Die ander ma hou haar lewetjie lewendig. Maar die een wie se babatjie dood gegaan het, gaan steel die ander ma se babatjie. En hoor mooi, ek dink steel is dalk die verkeerde woord. Sy absorbeer eintlik die ander ma se babatjie. Wat sy sê dis haar, sy maak dit haar eie, sy maak asof dit nog altyd haar babatjie was. En hierdie babatjie wat sy nou gevat het, sy lewe hang nou in weegskaal. Die ma van hierdie babatjie besef, hierdie geskenk, hierdie gawe, hierdie lewetjie wat sy gekry het, staan nou onder die swaar van 'n regverdige koning. En dan lees ons van twee verskillende denkerigtings. Iemand wat alles in die stryd sal werk om hierdie lewetjie te behou. En iemand wat absoluut niks voel vir daardie lewe. Hoe bepaal Salomo, die regverdige koning, wie die ma van daardie kind moet wees? Hoe bepaal Salomo wie waardig is om hierdie lewetjie te kan hou? En hy sê dis die een wat bereid is hierdie seentjie te verloor. Dis die een wat bereid is hierdie seentjie prys te gee sodat hy kan lewe. Geliefde broers en susters, ons vier vandag Pinkstersondag. Ons vier die uitstorting van die Heilige Gees oor ons as gelowiges. Die Heilige Gees is vir ons 'n gawe wat die Here vir ons gee. Dis 'n geskenk wat die Here vir elkeen van ons aanbied. En hierdie geskenk, hierdie gawe wat die Here vir ons gee vir ons nuwe lewe. Want onthou, dis wanneer ons die Heilige Gees ontvang, dat ons met nuwe oë na die wêreld begin kyk. Soos wanneer 'n mens 'n nuwe babatjie kry. Dis met nuwe oë wat die Heilige Gees ons na die wêreld laat kyk, om te sien wat is gevaarlik, wat is 'n bedreiging vir hierdie gawe, hierdie lewe wat ek van God gekry het. Maar so ook, wat is goed, wat is reg, wat is opbouend vir hierdie lewe wat ek van God het gekry. Hierdie gawe van die Gees wat die Here vir ons gegee het.
En die vraag wat ons onsself vandag afvra op Pinkstersondag is: wie is werklik waardig hierdie lewe, hierdie gawe van die Here te kan hê? Om hierdie gawe van die Here hulle eie te maak. Want jy sien, geliefde broers en susters, daar is soveel mense in die wêreld. Soveel mense in ons lewens baie keer. Daar's baie mense selfs in die kerk wat die gawe van die Gees in hulle lewe laat doodgaan. Sien broers en susters, dis mense wat wil deel word van die wêreld. Hulle kry nuwe behoeftes, geld, besittings, karre, noem dit maar op. Soveel dinge wat die lewe bied, die genot wat die wêreld vir hulle bied, wat hulle eie maak, waardeur hulle geabsorbeer word. Op daardie manier gaan die gawe van die Gees vir hulle doen. Die gawe van die Gees lewe nie meer in hulle lewe. Daarom sê Paulus dan in Romeine 12 vers 8 of Romeine 12 vers 2: julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle denke vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Gelowiges wat die gawe van die Gees ontvang het 'n fyn onderskeidingsvermoë nodig. Hulle het wysheid nodig wat vir hulle sal leer om hierdie gawe van die Gees lewendig te hou in hulle lewe. Tweede maal waarvan ons gelees het, was bereid om hierdie kind weg te gee, hierdie kind te verloor, sodat hy kan lewe. Ek dink hierdie beeld van 'n baba seentjie is eintlik 'n geweldige, intense beeld. Ek onthou baie goed toe Bel gebore is. En jy vir die eerste keer daai stemmetjie gehoor skree. Dis daai oomblik wat jy besef, my lewe het sopas gestop. Ek lewe nou vir daardie kind. Paar jaar later het ek dieselfde belewenis weer met Joukie gehad. En so kan almal van ons assosieer met daardie gevoel van ek lewe nie meer, ek lewe vir daardie kind. En hoeveel te meer intens moet dit nie vir 'n ma wees nie. Hoeveel te meer gaan dit nie vir 'n ma beteken as sy weet sy moet haar kind verloor, sy moet haar kind prysgee. Hoeveel te meer sal 'n ma nie alles in die stryd werk om haar kind te laat lewe, om te sien dat haar kind nie seer kry of swaar kry. Vir 'n ma is dit soveel meer intens om haar kind prys te gee. En dan sê Jesus self in Lukas 9 vers 23 en 24, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloor, elke dag sy kruis opneem, en my volg. Elkeen wat sy lewe, as die lewe in hierdie wêreld wil behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit behou. Sal die koninkryk van God ontvang, sal die ewige lewe ontvang. Elkeen wat sy aardse lewe prysgee, is waardig die gawe van die Gees te kan ontvang. En dit bring u en my vandag by daardie vraag: is u en ek bereid om ons aardse lewe prys te gee? Om dit wat vir ons so kosbaar en so spesiaal is in hierdie lewe prys te gee, op te offer, sodat ek die lewe van die Gees in my kan laat lewe. Die Hebreërs skrywer sê hier in Hoofstuk 4 vers 12 en 13, die woord van God is lewendig, is kragtig, dit is skerper as 'n swaard met 2 snykante, en dit dring deur, selfs tot die skeiding van siel en gees, en van gewrigte en murg. Dit beoordeel die bedoelings en gedagtes van die hart. Daar is ook niks in die skepping wat vir God onsigbaar is. Alles lê openbloot voor sy oë, en aan hom moet ons rekenskap gee. God, die regverdige koning, se swaard hang oor elkeen van ons koppe, elke dag. Is u en ek waardig die Gees van God in ons te laat leef? Dis daardie selfde swaard van God se woord
wat ons woorde en ons dade elke dag beoordeel. Ons het die voorreg gehad vanoggend om 2 nuwe kerkraadslede te bevestig. Maar dis nie net iets wat die nuwe kerkraadslede moet hoor nie, maar so ook ons as bestaande kerkraad. Dis hierdie selfde woord van God wat ons self afvra. Is jy waardig in jou amptswerk? In die gees van God in jou sal lewe. Word jou amptswerk gerig, gedryf en aangemoedig, juis deur hierdie gees, hierdie lewe wat God vir jou gee. Ons as lidmate staan onder dieselfde swaard van God se woord elke dag. Hoe lyk jou kerk wees? Hoe lyk jou gelowig wees in die wêreld elke dag? Is jy waardig die gees van God se draer te mag wees? God se gawe van sy gees is in elkeen van ons saam. God het dit vir ons almal as gelowiges gegee. En hy gee ook vir ons die verantwoordelikheid van daardie lewe. Om daardie lewe te laat lewe. Om daardie lewe te koester en te versorg in ons lewe elke dag. Sodat dit kan ander lewe. Dit bring my by die laaste vraag wat ons dan het vandag. Gaan hierdie lewe van die Heilige Gees in jou lewe lewe? Of gaan dit doodgaan? Geliefde broers en susters, ek sluit af met die woorde van die Duitse teoloog Dietrich Bonhoeffer. Net voor hy oorlede is in die Auschwitz konsentrasiekamp, het hy die stelling gemaak om te sê, elke mens op aarde kan 2 dode sterf. Die eerste dood is daardie fisieke, liggaamlike dood. Alle mense sterf daardie dood. Dis onvermydelik, almal gaan daardie dood sterf. En dit gebeur ook net 1 keer in elke mens se lewe. Maar die tweede dood is om jouself af te sterwe. Almal sterf nie daardie dood en dit gebeur ook nie net 1 keer. Amen. Geliefde broers en susters, as 'n slotsom sing ons bidend saam lied 284. Juis hier op Pinksterdag bid ons tot die Here dat hy sy gees deur ons lewe sal vloei. Dat hy met sy swaard oor elkeen van ons sal oordeel en ons waardig sal vind om die draers van God se gees in hierdie wêreld te wees. Ons bid dat God ons ook sal gebruik sodat ons God se vrede in die wêreld sigbaar kan maak. Kom ons sing as 'n slotsang die 284, ons sing daar die eerste, die tweede en die derde vers. Amen.
van die Here gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by u elkeen wees en bly. Amen.